Ek jou koningin. Nee, my ou mater. Hierdie slag was jy te voor op die wa. Nou gaan jy les opsê. Skak. Nie so haastig nie. Ek sal wel 'n plannetjie beraam om uit die gemors uit te kom. Plaas sal julle liewer 'n plannetjie beraam om die rondawelsvuur te kry, eerder as om julle tyd met daardie simpel ou speletjie te mors. Dis geen simpel speletjie nie. Dis 'n spel vir intelligente mense. Maar dit sluit jou natuurlik uit. Die rondawel staan al amper 'n maand lank leeg. Dis nie ons skuld nie. Dis mos jy wat om ons ore gelol het oor die vakansierondawels, die blink idee. Soek jy nou maar huurders. Ons het nie tyd nie, nee, ou Jan. Maar moet net geduldig wees. Die advertensie wat ons in die koerant gesit het, sal wel een of ander tyd vrugte afwerp. Die advertensie is al amper 3 weke in die koerant en ons nog nie eens een navraag gehad nie. Hoekom sal iemand ook omsteur aan die ou simpel advertensie om dit te antwoord? Rondawels te huur op plaas, billike pryse, kort en kragtig. Oh, Mr. Know-it-all. As jy dan so slim was, hoekom het jy nie toe jou mond oopgemaak nie, hè? Wat is dit nou weer met julle twee? Nes kapokhaantjies. Maar moet onthou, Rome is nie in een dag gebou nie. Mense moet nog eers die plek agterkom. Ek hoop jy's reg, Jan. Sies tog. Sy is bekommerd oor ons geld sake om vas. Die dambouer het ons baie geknyp. Ja, maar nou nie eers te praat van die aanbouer in die huis en die twee rondawels nie. Maar ek het al gesê sy moet die rondawels los. Wie sal nou die tyd van die jaar kom vakansie hou, man? Oh, ma is mos net so 'n bulldog. Sy eerste ding beter het laat sy nie vir hom los nie. Môre, môre. Nou, toe nou. Jou lank nie gesien nie. Nou, goeie goed is maar so skaars, maar vandag kom ek jou hartjie bly maak. Ou moenie vir my vertel nie. Jy gaan Transvaal toe verhuis, permanent. Nee, ou grapkas, jy sien die ding werk eintlik so man. Die rugbyklub op Caledon nou Saterdag aand te dans en as jy mooi soet is, dan kan jy saam met Jannie gaan. Jan, ek wou nog vir jou gesê het ek gaan reeds Saterdag aand uit. Jy was so lank hier nie. Met wie nog al en waarheen? O, jy dink niemand anders kan my uitneem nie. Net meneertjie die reg. 'n Meneertjie kan maar wegbly soos hy wil en nou Grietjie sal hier sit te wag vir die gunste en die gawes. Dis nie wat ek dink nie, Grieta, is net almal op die dorp weet dat ons gaan uit en nou kom jy met Dit ons gaan uit. Lyk my is net ek wat nie weet nie. Jy kom ons net hier as dit jou pas. Wie is die vent nogal of is dit 'n staatsgeheim? Petrus, as jy dan wil weet. Petrus wie? Petrus Bouwer. Petrus Bouwer. Julle gaan seker opera toe of nee, seker 'n balletkonsert. Wat sien jy in daai ding? Wat maak dit saak wat ek in hom sien? Ek gaan nie met hom trou nie, ek gaan net met hom fliek. Doen dit tog maar net om my siel te vertoorn, man. Bel die man en sê vir hom jy is jammer. Nee. As jy wil. Môre. O, dis Johannes. Môre, Grieta. Môre Dominee. Hoekom is Johannes dan vanmôre so haastig? O, ek kom net die telefoonrekening betaal. Waar al die oproepe vandaan kom, weet ek nie. Rekening is R17.90 Dominee. Ek sal maar moet betaal, wat kan ek nou doen? O, die geld. Waar is my gedagte tog? Daar is dit, Grieta. Sê my, wanneer kom julle tweeetjies eendag gebooie opgee? Daar's geen sprake van gebooie opgee nie, Dominee. Ek en Jan is net goeie vriende en ook nie aldag sulke danig goeie vriende nie, soos Dominee kan sien. Ai, die jong mense van vandag. Maar geniet maar die lewe terwyl julle jonk is. Net op 'n mooi manier, né? Is lekker om jonk te wees, is dit nie? Jong, smaak my Dominee het 'n bril nodig. Ek Ek is bietjie bedons vandag, Dominee. Nee, is goed, Grieta. Ek is jammer ek was so suur, Dominee. Dis alles jou skuld, Jan de Wal. Kan jy sommer vermorsel. Jonk. Lyk dit na jonk? Miskien moet ek maar Wat, Grieta? vir Petrus bel. Wat wil jy? Kyk toe net hoe kwaai. Ek wil maar net seël sê, Grieta. Nou sê dan so man. Tant San, ek het daai Jan Plessis nog nooit so sien beklei nie. Ja, Hy slaan daai Freddy. Caledonner dat hy bloed so spat. Ja, die Vrees. kakebeen was mors af, reg uit die hospitaal toe. Net hier Tant San. Dit kan net Mohammed Ali wees van wie jy nou praat, seun. Ja, as het meneer nooit sien inkom nie. Nee, die boksgeveg wat hy van praat was Saterdag by die rugby. Lyk my hulle beklei deesdae meer as wat hulle rugby speel. Teken van die tye, mevrou. Die frustrasies van die moderne samelewing wat helaas op die sportveld sy uiting kry in geweld is gewis onrusbarend. Ag oom, is lekker as die ouens mekaar so opdons. My seun, geweld is nooit lekker nie. Luister maar na 'n kenner op die gebied van geweld. Was oom aan 'n bokser? O nee. Maar ek het al genoeg geweld in my lewe gesien. Oh, verskoon tog my maniere, mevrou. De Jong voer ek die van. Sunny Paulsen. Aangename kennis. Dis Freddy Groenewald. Ek Aangenaam. wonder of mevrou my asseblief kan beduie waar die plaas Eendrag is. Hulle verhuur glo rondawels. Ja, as Oom, ek sal gou vir oom verduidelik, is baie naby hierso. Kom oom, ek sal gou vir oom verduidelik. Stap maar. Suiker vir die meneer de Jong? O nee, dankie mevrou, die gesondheid, jy weet. Op my ouderdom moet 'n mens maar versigtig wees wat jy eet en drink. Het is juist oor my gesondheid dat die dokter my na die platteland toe gestuur het, die vasligge die oefening, jy weet. Ook is van plan om hierdie plaas van die plat te stap. Dit wil sê as ek mag natuurlik. O, jy kan hier doen net wat jy wil, meneer de Jong. Jy moet weet, jy's 'n baie belangrike persoon. So. U is die heel eerste huurder van ons nuwe rondavels. Ek voel waarlik geëerd. So gou as jy tee klaar gedrink het, dan sal ek vir u die rondafel gaan wys en dan kan u hier sommer tuis maak. Ek kan skaars wag. Maar het u dan sommer gestap, meneer de Jong? Ek het mos nie 'n motor op die werf gesien nie. En ek het ook nie die gaste gehoor nie. Jy weet, hulle waarsku ons altyd as ons gaste kry. Ek het my motor verkoop, mevrou. Ek is nou juist op die uitkyk vir 'n ander een. Nee, dis nie heeltemal waar nie. Dit was 'n totale wrak. My vrou het daarin verongeluk. Maar wat het dan gebeur? Oh, wil jy liewer nie daarvan praat nie? U is so simpatiek. Sy was baie siek geweest, mevrou. Dit was ook geen ongeluk nie. Maar hoe dan? Sy het haar eie lewe geneem. Sy het 'n ongeneeslike siekte gehad. Ons mag nie oordeel nie. Nou ja. Kom ons gesels oor aangenamer dinge. Ek is ook klaar met die tee, dan kan ons maar gaan. Hoe lank is u van plan om te bly, meneer de Jong? Ons sal maar moet kyk 'n maand of so. U sal seker nie omgee om vooruit te betaal nie, meneer de Jong. Natuurlijk nie. Maar as eintlik doen, meneer, mevrou. Ag, maar hou dit tog maar stil asseblief. Ek het juist die stilte kom opsoek om te vergeet. Jy sal verstaan. Ag, maar natuurlik verstaan ek toe nie. Dis nie nodig om vooruit te betaal nie. Kom, ek gaan wys u die rondafel. Nee, oom, ek verstaan maar al te goed. Maar oom moet ferm wees. 'n Vrou hou van 'n ferm man. Oom moet nie toelaat dat sy oom so domineer nie. Vroumense hou daarvan om te weet die man is baas. Oom sê sy loop soggens rond. Is daar nie kos vir oom nie? Koop net, koop net. Loop. Nee, oom moet maar geduld beoefen. Oom moet onthou dis oom se tweede vrou en sy's baie jonger as oom. Hy, oom, onthou dis 'n partylyn die. Nee, oom, ek het nie verder raad nie. Oom moet maar met Dominee praat. Ek skakel oom deur. Kom loop jy hier nie oor. Deur. Oom kan maar praat. Ek is telefoniste en posmeesteres, nou is ek nog huweliksvoorligter ook. Wie was dit, Grieta? Ons huweliksvoorligters verklap nie die identiteit van ons kliënte nie. Wat wil jy? Toe maar manne kan raai, daar's net een arme ou drommel wat 'n vroumens so op sy kop laat sit, dat hy eintlik by 'n ander jong blaartjie moet gaan voorligting soek. Dis oom Lukas Brand se hoe. Jong blaartjie. Hoe oud dink jy is ek, Freddy? 24. Agterste voor hom. Loop. Het jy gehoor dat die De Waals een van hulle vakansierondawels vier het? Tant Kriekie was nou daar by die winkel gewees, hy het kom sê die man gaan glo by hulle eet ook. Wie is dit, Freddie? Hy's glo predikant. Maar jong vrou liefste vir Jan, ek het nie nou tyd nie. Hoekom is Jan net soos 'n kwaai billie uit uit meneers gegroet nie? Wanneer was dit? Net te dominee. Jy weet goed, né? Ja, nee, ou sussie. Jy sal eysterkroon in die grond moet slaan. Daai mooi nuwe onderwyseresie op die dorp. Sy het alweer op een drag gekuier. Caledon. O, is jy Petrus? Net die man wat ek wil sien. Petrus, ek kan nie meer Saterdag aand saam met jou uitgaan nie. My broer hulle gaan uit. Ek moet die kind oppas. Grieta, gee my die hotel asseblief. Sy was altyd so opgeruimde ou mensie, broeder. Is ook maar goed dat 'n mens nie weet wat vir jou voor lê nie. Ja, dominee. Hallo, is dit die hotel? Kan ek asseblief praat met juffrou Ronel Coetzee? Selfmoord. Gebed sal ooit weet wat ek deurgemaak het. As ek net geweet het dat sy so iets beplan. Fooi tog. Na die begrafnis het my gemeente my ooreed om vrou Rikkie weg te gaan. Ai, Dominee. Ons sal alles in ons vermoë doen om u te help in hierdie moeilike tyd. Hallo Ronel. Jan de Waal hier, hoe gaan dit? Nee, gaaf. Luister Ronel, die rugbyklub op Caledon nou Saterdag aand te dans. Nou, ek het gewonder of jy nie lus is om saam uit te gaan nie. Ja, ons moet maar berus. Dis gaaf. Ek sien uit daarna. Tot Saterdag aan dan, né? Totsiens. Sou jou leer. Jy jakkals. Nou het ek klaar vir Petrus afgesit. Die ellendige jakkals. Watter gemeente het dominee bedien, dominee? Die kos ruik heerlik. Smaak my kan 'n perd opeet so honger as ek. Dis seker die verandering van klimaat. Watter gemeente, dominee? Moet vasie maak dat jy jou pyp wat ons kan eet. 'n Perd het ek nou nie, Dominee, maar kos is daar genoeg. Toe, kom nou, voor die Ja, kos Kriekie, ja, ek kom. Ek kom maar daar sit. Dominee. Baie dankie. Watter gemeente, dominee? Moet vasie Dominee het gekom om vakansie te kom hou, nie om oor sy gemeente te gesels nie. Sal u, Dominee? Ekskuus? Die seën. Sal u die seën vra? O, oh, ja natuurlik. Seën. Ah. Nommer asseblief? O, hallo Tant Lissy. En hoe weet tante dit? Tante het natuurlik weer afgeluister. Skaam tante nie vir tante nie. Niemand kan meer oor hierdie telefoon. Ek gee nie om of Jan de Waal met Ronel Coetzee of Antjie Somers of wie ook al uitgaan nie. Dis nie my besigheid nie, nog minder is dit tante se. Mooi sieke ou vrou. So ja. Nou kan jy dit gaan aflewer. Roger. Nie so rof nie man, net nou breek jy weer die eiers want ek weet die klagtes aanhoor nie skade ly. En dis mos nie my skuld nie, tant San, daai hond van haar het my mos bevlieg. Arme oom Lukas Brand, sy loop die hele dag rond en bak sy vir hom net 'n eier. Dis geen wonder ek moet my so dooddra aan die eiers nie. Tant San, vandag is ek vir hom reg. As hy hond sy bek oopmaak. Goeiemôre. Praat nie sulke dinge nie. Môre dominee. Môre dominee. Moenie vir my sê hulle dominee al in die werk gesteek haar op een draggie. Jy bedoel seker die klere. Nee. Ek is op pad Hermanus toe om te gaan visvang. Oh. Broeder Servaas het my sy visgoeders geleen en Janie Bakkie. Almal is so goed vir my. Ek hoop daarom dominee het beter sukses as om Fasie. Dan Kriekie sê mos altyd ja, om Fasie gaan vang net vis om verskoning te hê om nie te werk nie. Freddie gaan lewer nou mevrou Brand se bestelling af, maar sy wag af voor. Dan San as hy hond vandag sy bek oopmaak. Step! Die kind darm by jy. Hou mevrou hulle visgereedskap aan. Ja, ons het nou nie 'n groot verskeidenheid nie, maar ons het darm die noodsaaklikste. Wat wil dominee presies hê? Klompie sinkers, hoeke, vislyn. Ja, wat het 'n mens nou nog nodig? My kennis van visvang is maar beroerd. Neem aan dominee darm 'n visstok. Ja, broeder Servaas het my sy stok geleen. Nou wat van 'n lekker vismes om die aas mee te sny? Ja, gee maar 'n mes ook. Hoe Hoe groot hoek gebruik 'n mens nou eintlik? Dit hang af wat dominee wil vang. Wat is nie ek weet nie. Oom Vasie koop gewoonlik hierdie grootte, dis glo goed vir galjoen. O, nou gee dan maar 'n dosyn daarvan. En sommer 'n paar van hierdie grootes ook net vir die wis en die onwis. Sal dit al wees, dominee? Ja, ek nog net aaskry. Daarmee kan ek dominee nou nie help nie. Dominee sal dit op Hermanus kan kry. O my goeie, ek het my geld op die plaas vergeet en die ander klere. Kan 'n mens so vergeetagtig wees. Het u 'n stukkie papier, dan teken ek gou 'n IOU. Dis nou soveel moeite om weer terug te ry plaas toe vir die ou paar randjies. Ons gee gewoonlik net krediet vir ou klante. Maar dominee se geval kan ons dan sekere uitsondering maak. 'n Vrouemens kan deesdae nie versigtig genoeg wees nie. Ag, ek het skoon vergeet ek nog petrol ingooi en nog aas kry. Ja. Ek sal u sê wat, ek maak die IOU vir R20 en dan gee u my die klein geld. Ek bring die geld môreoggend vir u. U hoef daarom regtig nie bang te wees dat ek u sal bedrieg nie. Nee, natuurlik nie. Ek meen, hoe kan dominee nou so iets sê? Baie dankie. Tot môre dan. Wie's daai man? Hy bly daar by Tant Kriekie hulle in 'n rondawel. Tant Kriekie sê hy wil nou nie eintlik hê die mense moet weet nie, maar hy's ook 'n dominee. Hy het glo sy vrou so tragies verloor. Sy het mos 'n ongeneeslike kwaal gehad en toe selfmoord gepleeg. Foei tog, foei Te tog. jong is hy van, sies tog. Nou soek hy maar die eensaamheid van 'n rondawel op om oor sy verlies te kom. Ek wil my al verbeel dat Wat, dominee? Nee, toe maar. Ek dink sommer. Wat kan ek vir dominee doen? O ja, het julle nog snoek? Nee, dominee, maar Klaas hulle is juis weg om nog te gaan haal. Nou stuur dan maar vir ons twee lekker vars snoek en kyk tog dat dit nie pap is nie, hoor. Goed, dominee. Ons gaan met vakansie en dan wil ek die snoek sommer saamneem. Ja, sies tog, dominee, hulle het 'n vakansie nodig. Wat is sy naam het jy gesê, Sannie? Te jong. Hy's so 'n dierbare man. Sies tog. Watter gemeente? Nee, ek weet nie. Ons vra ook maar nie uit nie, dominee weet. Ons wil nou nie ou wonde oopkrap nie, dominee weet. O, Dominee, daarom 'n paar visse gevang. En nie met hoek of speld nie, maar net met my geld. Vis in die see wil nie byt nie. Ag, sit dit maar in die kombuis neer. Ek kom nou dit skoonmaak. Nog nooit nie, mevrou, u bly sit net waar u is. Ek sal self die binnegoed uithaal. Ek het juist my so lekker vismes gekoop. Onthou as daar galjoen by is, dit moet op die rug langs oopgesny word, hoor. Dominee, mevrou, goeiemiddag, kom binne. Gaan dit? Middag, Kriekie. Ons kan nie te lank vertoef nie. Ons is eintlik op pad na die deur. En toe het ons gedink ons kom maar net so 'n bietjie oorwys. Ag nee, maar dis goed, nou kan jy sommer ons gas ook ontmoet. Ag, sit daar mevrou. Dis 'n glo ene dominee die Jong nie waar? Ja, so gawe man. Maak nie so lank tuis. Ek gaan roep hom. Hy is juis in die dankie, kombuis dankie. besig om 'n paar visse wat hy my gebring het skoon te maak. Besig om vis skoon te maak. Ag ja, die man soek seker maar iets om te doen om sy aandag af te lei. Ek weet glad nie waar hy is nie. Is nêrens te sien nie. Die bossie vis net so in die wasbak gelos. Ja, Kriekie, ek sien vreeslik uit na hierdie vakansie want sommige van my familie het ek jare laas gesien. Maar ons sal nou opmaak daarvoor nie, my ou skat. Mense het darm sekere verpligtinge wat jy moet nakom ook. Wie gaan waar nie? Ek so bekommerd oor die kinders. Jan en Grieta bedoel ek. Daar's iets nie lekker tussen hulle nie. Ek is so bang Jan word 'n ou jong kerel en wie sal dan vir hom sorg as ek die dag nie meer daar is nie. Ja, Jan is meer vandag se kind. Op sy ouderdom dat 'n man hom nie meer so maklik vastrek nie. Nee. Ag, sal Dominee nie kyk of Dominee nie iets kan doen nie. Jy weet, 'n woordjie op die regte plek. Mevrou, ja, maar die jong mense hou mos nie daarvan dat ouer mense vir hulle voorskryf nie. Ek sal kyk wat ek kan doen. Ek het gewonder, daardie fiets wat daar in die skuur staan, kan ek dit miskien gebruik om my dorp toe te ry? Dis Jan se fiets, maar Dominee kan dit enige tyd gebruik. Môre? Gaan dit vandag met ons posmeesteres. Goed, dankie. Ons gesels? Ek is besig. Lyk nie so nie, maar die horde sal seker een of ander tyd begin instroom. Jy nog steeds ongekrap hoe nou hier aan? Het seker rede om te wees. Dit lê die hele dorp vol dat jy met daai vroumens uit was. Lê seker nie die hele dorp vol dat jy met Petrus uit was nie, né? Ek was nie met Petrus. Maar jy het dan gesê jy gaan met die ding uit. Ek het dit maar net gedoen omdat jy so lank weggebly het. Maar ek geweet, die eerste verskoning wat jy kry, hardloop jy agter daai vroumens. Ek het nie agter daai vroumens aangehardloop nie. Ek het twee danskaartjies gehad en jy wou nie saam met my gaan nie. Jy kon dit verkoop het. En die hele aand by die huis sit terwyl jy met Petrus rondrits. Ek het nie met Petrus rondgerits nie. Ek het gemaak soos jy gesê het. Ek het gaan bel en gesê ek gaan nie. Nou hoe moes ek dit weet? Ek is met die helm gebore nie. Ek kon geweet het ek sou nie. Mense. Dominee, hoe kan sy so onredelik wees? Ja, ek kon nou nie help om julle argument te hoor nie. Dit lyk my julle probleem is 'n klein misverstandjie. Die probleem is dat hy my om verskoning moet vra. Vir jou om verskoning vra, dis jy wat vir my moet om verskoning. Kinders moet tog nou nie so koppig wees nie. Jan, miskien moet jy tog maar die minste wees en vir Grieta om verskoning vra, né? Ja, ons is seker maar die swakker geslag tegemoet kom, né? Jou vriendin mag miskien een van die swakkes wees, maar nie ek nie. Sien dominee sy. 'n Mens kan net met haar redeneer nie. Ek loop liewer voor ek werklik maar hier meer verloor. Ja, hulle skoppe spartel maar soos hulle die strop om die nek voel. Strop om die nek. Ek verwurg hom sommer met die strop om die nek. Ag, Grieta, ek dink regtig jy het hom nou genoeg gestraf. Hy behoort nou sy spoor te trap. Jy moet oppas dat jy dit nie oordoen nie. Anders dryf jy hom dalk naderhand regtig in daai ander vrou se arms in. Dominee is reg. Lyk my mens kan dominee ook nie om die bos lei. Ja, ek het baie ondervinding van sulke dinge. Gemeentestroebeletjies is so, jy weet. Môre? 80 sent se 4 sent seels asseblief, Grieta. Dankie. Bly dominee daar nog lekker op die plaas? Wie is daar, die dame? O, mevrou Bram. Ons sê getroud. Ja, man het die slaghuis op die dorp. Kyk net die mooi trui wat ek vir hom gebrei het, dominee. Vir wie? O, vir Jan natuurlik. O, ek wens iemand wil vir my so 'n lekker warm trui brei. Vat die trui vir dominee. Maar by my hartjie, ek kan tog nie die trui vat wat jy vir Jan gebrei Asseblief, het. dominee. 'n Laaste lesie vir die groot meneer. O, hallo Jan. Ek vertel jou net vir jou ma hoe 'n dierbare kind Grieta is. Kyk die pragtige trui wat sy vir my gegee het. Sy het dit self gebrei. Met my wol, ja. Maar ek sal nie vanmiddag eers tuis wees nie. Ek gaan Caledon toe om trekkeronderdele te gaan koop. Ag, ry tog versigtig, Jan. Jan, wat 'n verrassing. Vir wat gee jy my trui vir hom? Tog jy wou dit meer hê nie, jy was so onbeskof gister. Ek onbeskof. Ja, jy. Maar toe maar ek het besluit om jou te vergewe. Jy vir my vergewe, ek dog is ek wat vir jou moet vergewe. Nou nie weer begin beklei nie. Is jy nie bly alles is weer reg nie? Ek weet nie, so lekker of alles weer reg is nie. Kom hier, dan wys ek vir jou alles is reg. Vroumense. Kom kuier vanaand dan gesels ons. Lukas? Alles nou weer reg tussen julle twee. Ja. Hy het nooit 'n kans gehad nie, het hy? Nee, ons is klein my hande. Gaan met oom se probleem. Ag, Grietaatjie, ek het nie meer raad nie. Dit koop net. As hy langer so aangaan, is ek een vandaan die bankrothof. Ek wonder. So julle sien my, hè? Aha. Ja, wat? Daar is hy. Ai. Maar as julle dink mos julle kan saam met Servaas de Waal kaart speel. Ek sê julle roer. Ja, ek weet ook hy Goeie hand gewees daar. Hoe lyk dit as Dominee nie lus om saam met ons kaart te speel? Ja, graag. Ja, ek dink ek weet nou min of meer hoe om te speel van na julle staan en kyk. Ek verstaan nog net nie mooi van die pare en die trips en die volle huise waarvan julle praat nie. En, my beroep is daar nie veel tyd vir kaart speel nie. Pasie, dis vir jou. Skaam vir ma. Sien, daar die laagste is 'n paar. Dan is daar twee pare. Hallo? Dan is daar die O, Grieta, hoe gaan dit? Dan is daar nou. Ja, hy is hier. Jan leer vir hom poker speel. Ja, is hy nie 'n ou sport nie, hè? Dan is daar die flash, né? Goed, ek vra hom. Dominee. Flash daai. Dominee. Grieta vra of u haar môreoggend sal kom spreek asseblief. Sekerlik enige tyd. Net Dominee. Grietaatjie, hy sê dis goed so. So ja, laat ek nou sien. Dis eers Goed, een tot paar, ziens. Dan twee pare, né? Dan drie van 'n soort. Dan byvoorbeeld 4, 5, 6, 7, 8. Wat noem julle dit nou weer? Struik. 'n Struik, ja. Dan Byvoorbeeld 5 hartens of 5 klawers is 'n suffice, hè? Ja. Dan 'n volhuis, dan 4 van 'n soort en dan Ja, hoor is dit moet dominee eintlik oor bekommerd wees. Nee, mens kry dit baie selfs net so oom Fasie wat so nou en dan so lekker hand kry. Om die spel bietjie meer interessant te maak, speel ons gewoonlik vir 'n paar sente, maar ek dink ons los maar die geld is ons Nee, om my onthaalwe. Nee. As ek dalk wen, dan sal ek die geldjies onder die armes in my gemeente uitdeel. Liewe land. Dominee moet my maar verskoon, maar ek het 'n afspraak met Grieta en as ek nou laat is, dan is die duiwel weer los. Nou goed, ons maak hierdie dan die laaste ronde. Ek voel so sleg oor die geld van julle wat ek gewen het. Dis niks minder as reg dat ek julle kaasgee om terug te wen nie. So kom ons maak hierdie laaste pot sommer 'n lekker vette. R2 om te speel, en geen beperking op die bierry nie. The sky is the limit. In vir 'n penny en vir 'n pond. Die dominee is darm ou sport wie Belinda. Dominee is daarom al te gelukkig. Dominee seker is die eerste keer dat Dominee poker speel. Blote geluk, broeder, blote geluk. Hoeveel kaarte vir jou, Haas? 3 asseblief, Dominee. Broeder? Dankie. Ook 3, Dominee. Jan? 2 asseblief vir my, Dominee. Deler neem 3. Wat weet jy, Haas? Wel, ek sal seker maar R2 moet gaan. Ek weet R2. Nee, ek loop. Dubbel. Ek weet alles. Hoeveel is ons variant? R22.80. Nee, ek dink nie Hans het 'n kans nie. Ja, nee, ek loop ook. Wat het Dominee? Ah nee, ja, broeder. Om my kaarte te sien moes jy betaal het. Dis dan 'n heel skaflike bedrag wat jy nie gewen het, hè? Ja, die armes in my gemeente sal so bly wees oor die ou geldjies. Ek het gedink miskien kan Dominee met hom Lukas en Jona gaan gesels. En net so 'n bietjie raad gee. As iemand nie iets in daai huwelik doen nie, gaan dit op die rotse beland. Lukas wil hê ek moet met Jona praat, maar sy gaan mos nie na my luister nie. Ek het nie ervaring van iemand soos Dominee nie. En Dominee Eksteen kan ook maar nie hond haar afmaak. Ja, maar ek weet daarom nie, Grieta. Ek meen, ek ken die mense daar van geen kant af nie. Maar Dominee hoef hulle mos nie te ken nie. Dominee gee hulle 'n bietjie raad, 'n vermaning en dan kom dinge dalk reg. Dis dalk al wat hulle nodig het om die huwelik te red. Het hulle kinders? Nee, oom Lukas het net die een kind uit die vorige huwelik, maar die is ook al uit die huis uit. Miskien is dit die probleem. Wat, die kind? 'n Ou babietjie. Ek weet dis wat die probleem is. Grieta, jy wil tog nie ek moet vir daai vrou gaan sê sy moet 'n babatjie hê nie. Hoekom nie? Maar Grieta, hoe sal dit nou lyk as ek loop aanklop by 'n vrou wat ek nog nooit met 'n oog gesien het nie en ek sê vir haar goeiemôre mevrou, ek is Dominee de Jong en ek dink jy moet 'n babatjie hê. Sy sal mos dink ek is al te voorbarig. Ek het maar Dominee het hom mos al gesien. Nou die dag hier in die poskantoor. Die een met die kort swart hare. Oh, ja, natuurlik. Jy sê haar man is heel wat ouer as sy. Ja, Dominee moes gehoor het hoe die mense geskinder toe hy met haar getrou het. Maar ek dink nie dis iets snaaks nie. Wat dink Dominee? Nee. Grieta, miskien het jy tog iets beet daar. Miskien moet ek tog maar met haar met hulle gesels. Hoe het jy gesê waar bly hulle? Kom ek wys vir Dominee. Sien Dominee daar, hy is daar met die rooi dak, ja, met die muurtjie voor. Nou, dis waar hulle bly. Lukas se slaghuis is nou net hier om die draai. Dat ek maar gaan kyk dat ek hom daar kan uitrig. Miskien moet Dominee eers met hom Lukas gaan gesels. Die slaghuis is hierdie kant toe. Nee, ons het sover nog niks aan nie. Goed, dit sal lekker wees, dankie. Ek sal vir Jan sê, is daar iets wat ek vir jou moet saambring? Goed, sien jou môre aand na werk. Bye. Hallo Grieta. Hallo tant Kriekie. Wat doen tante van dominee mevrou? Nee, net 'n poskaartjie van Woester. Hulle kuier mos daar by mevrou se suster. Arme dominee. Eerste maal in 2 jaar wat hulle vakansie hou en hy moet dit by sy skoonfamilie deurbring. Sister. Dankie, dankie. Dankie. Totsiens. Totsiens, tant Kriekie. Hallo tant Kriekie. Hallo Grieta. Hallo. Wanneer laas jy vir Jan gesien, Grieta? Hoekom vra jy? Nee, vra maar net. Kuier hy nog by jou? Wat pla jou, hè? Kom hy daarmee? Niks pla my nie, man. Ek wonder maar net van wanneer af Jan en Jonas sulke groot vriende is. Jan en Jona. Nie sover ek weet nie. Waar kom jy in sulke nonsies al? Nee, jy weet ek sien Jan se fiets elke oggend voor die brand se huis staan en staan nou weer daar. En oom Lukas is in die slaghuis, jy weet. Skinder julle twee. Ons skinder nie, ons praat sommer oor. Ons praat sommer nie. Pos asseblief, Greta. Jan, het jy met jou fiets gekom? My fiets. Nee, my bokkie, ek kan nie dink watter jaar laas het ek my fiets gery nie. Dominee ry my die ding, hy het mos nie vervoer nie. Dag Freddy. Dag Dominee. Pakkie sigarette en 'n koerant asseblief. Okay. Dominee moet 'n bietjie lees hier van die man wat die mense so in die Transvaal verneek het. Hy het glo glad een van die mynhope in Johannesburg aan 'n man verkoop. Dis byna soos 'n ou wat die Eiffeltoring aan 'n Amerikaner afgesmeer het. Mense nou so dom kan wees. Hulle sê glo daar die polisie is op sy spoor. Daar's 'n beloning van R100 vir iemand wat inligting gee tot sy inhegtenisname. Hy lyk aan byna dominee, né? Wees jou net Freddy, wees jou net. Die Dominee de Jong moet 'n wonderlike man wees. Juna is 'n ander mens. Het Dominee dan nie met hom Lukas ook kom praat? Nee, ek het hom nog nie ontmoet nie, maar Juna kan nie uitgepraat raak oor hom nie. Ek kan dit nie verstaan nie. Jy weet Grieta, ek kry nou selfs iets te eet as ek smiddags by die huis kom. Kom Dominee dikwels daar. Dis wat dit so merkwaardig maak dat sy so verander het na net een besoek. Ek sal die man moet gaan bedank. Nogmaals baie dankie Grieta. Vir wie wil jy nou gaan bedank, Grieta? Vir Dominee. Ek kan dit skaars glo. Is jy seker is Jan se fiets wat jy elke oggend daar sien? Natuurlik is ek seker. Sy fiets was vanoggend weer daar. Ek het spesiaal daar omgery want ek het Dominee weer daar sien ingaan. Praat van die duiwel. Dag Grieta, dag Môre Freddy. Dominee. Dominee. Oom Lukas is nou net hier. Hy soek vir Dominee. Oh. Hy wil Dominee bedank. Ek het maar net my plig gedoen, Grieta. Wat het Dominee gedoen om haar so te laat verander? Ons het gesels. Sy het haar hart teenoor my uitgepraat. Ek het haar gehelp, haar raad gegee. Dominee bedoel seker sy het 'n skouer nodig gehad om te kom ophuil, né? Ja, nee, ek bedoel figuurlik gesproke natuurlik. By 5 poskaarte asseblief, Grieta. Ja. Nee, wat? Nee. Hoe lyk dit? Julle mense het nie lus om weer 'n potjie poker te speel. Is dit hom? Dominee het ons nou die aand amper gereëneer. As ons dan nie geweet het dat Dominee nou wel 'n dominee is nie, as ons dan man se gedagte gekry het. Nee, wat is blote geluk. Vanaand weer een van julle weer. Daarvan is ek nie so seker nie. Vir my lyk Dominee al te vol na 'n gebore kaartspeler. Ja, Kriekie? Ons gemeente is in 'n verknorsing. Dominee Swart wat Sondag so preek het griep. Ag, wat Dominee nie vir ons die diens waarneem nie. Ek het hier swaar nie, maar ek kan nie. Ek bedoel ek is mos met vakansie. Ag, toe ons dit so waardeer. In elk geval ek het klaar gesê ja. Ek het mos sommer geweet Dominee sal nie beswaar hê nie. Dominee sal sien die kerk sal Sondag propvol wees. Almal sal so nuuskierig wees om te hoor waaroor Dominee gaan preek. Dominee maar tel of dit reg is. Dankie. Ja. Dankie Grieta. Totsiens. Totsiens Dominee. Ek hoop alles kom nog reg, Dominee. Wonder daarom wat het van hom geword. Ja, jong, dis nie soos ons hom leer ken het nie. Huh? Om daarom sommer net die bakkie te vat sonder enige toestemming, 'n stryk te kry vir die hele dag. Ek dink hy het dalk miskien iets oorgekom het. Het ons nie maar die polisie laat weet nie. Nee man, ek dink nie ons moet oorhaastig te werk gaan. Ons gaan simpelweg as ons die polisie agter hom sit en hy kom hier aan met 'n doodonskuldige verklaring. Maar ek kon daarom gevra het. Ai, wat 'n dag. Is jy al amper klaar, Bokkie? Net gou die laaste paar getalletjies optel dan kan ons gaan. Hey, jy soek slaap. Ah, ek sien net daarna uit om lekker agteroor te sit met 'n yskoue bier terwyl Nikkie vleis braai. Genoeg bekommernisse vir een dag gehad. Ek weet jy het ook bekommernisse, nie? Oor hoe praat my grootste bekommernis. Nee, jongens, eintlik Dominee het hom ons net vanmôre die bakkie gevat en verdwyn. Maar weet jy dan nie? Weet ek wat nie. Van sy seun. Wat van sy seun? Van sy seun se ongeluk. Waarvan praat jy? Dominee was vanoggend vroeg hier. Sy seun was gisteraand in 'n ongeluk in Johannesburg. Hy lê in 'n ernstige toestand in die hospitaal. Arme man, hy was so ontstel. Ek moes nog 'n cheque vir hom gaan wissel by die bank sodat hy kan opvlieg. Wat het hy dan nie vir julle gesê nie? Eerste woord wat ek af van hoor. Snaaks. Iemand het gisteraand of vanmôre daar na ons toe gebel om hom te vertel van sy seun se ongeluk nie. Hier is ietsie pleis nie. Wat doen Lukas? Wat soek jy? Sy's weg. Huh? Ons moet die polisie laat weet, man, dadelik. Oom Lukas. Ek het hom dan nog na haar toe gestuur. Hier's Dominee se snoek. Ek het dit sommer skoongemaak en gesout ook. Baie dankie, Sunny. Hierdie snoek wil ek man alleen opeet. Van die laaste twee het ek nie veel gesien nie, die skoolfamilie, jy weet. Maar dis mos die dominee die jong die. Ja, Dominee, en het Dominee gehoor van Nou hierdie weet ek waarom hy vir my so bekend voorgekom het. Hy was een van my gemeentelede op wag, waar was dit nou weer? Maar wanneer sou hy dan vir predikant geleer het? Ja, dis nou 'n baie goeie vraag, Dominee. Kyk 'n bietjie hierso. Kobus de Jong alias van Vuren alias Visagie het gister in die Landdroshof op Caledon verskyn op aanklag van bedrog. Tot ziens, Sunny. Sien Dominee. Hallo Dominee. Lukas, mevrou. Dag, mevrou. Dag Dominee. Hallo julle. Sigarette asseblief. Dan een goeie ding wat uit die debakel ontstaan het. Sê jy.